Mama, kan ek nog 'n koekie kry? Yuri en Chris het al 'n bak vol opgeëet. Stadig, Yuri, jy eet gans te veel koekies. Gaan speel liewer buite. Die seuns besluit om 'n boomhuis te bou in die vyeboom. Hulle dra 'n paar planke en tou aan. Miskien kan hulle vanaand vir pappa vra om te help, maar hulle wil eers self probeer. Met 'n gesukkel en 'n gestoei kry hulle een plank bo. Albei klouter in die boom rond, op soek na die geskikte plek om die plank te sit. Die vyeboom se takke is groot en stewig. Hulle is baie tevrede met die uitsig wat hulle hier vandaan het. Die plank moet nou net so geskuif word, dat hulle die beste uitsig het. Yuri besluit, dit moet nie so teen die stam wees nie, want die plank gaan mos later die vloer wees van hulle huis. Kom ons skuif dit net so bietjie, Chris. Tel op daar by jou. Yuri voel skielik hoe hy in die lug trap. Hy swaai sy arms en hy gryp na die boomtak. Die enigste tak binne sy bereik is te klein om sy val te stuy. Hy hoor hoe Chris gil en dink dat sy maat hom nie eers kan help nie, want hy is aan die ander kant van die tak. Intussen het Willie mos die plank gelos om 'n tak te gryp. En die plank is te swaar vir Chris om alleen vas te hou. So het Chris probeer om die plank te hou, sodat dit nie op Yuri val nie. En in die proses het hy sy balans verloor, en daar val hy self uit die boom uit. Gelukkig gly die plank net teen die stam af, sonder om op een van die seuns te val. Chris lê een kant van die boom, en Yuri die ander kant. Hulle besef albei dat hulle nou in die moeilikheid is. Hulle het nie toestemming gevra, of 'n ouma gesê waarmee hulle besig is nie. Wat se lawaai is dit? Wat maak julle twee? Yuri kreun net. Sy bolop is baie seer en sy been is seker gebreek. Miskien is hy meer kreun of dalk huil. Sal ouma hom los? Chris skree. Dit voel of hy sy lip afgebyt het. Sy arm pyn en sy vingers is lam. Hulle is seker af. Ouma kniel by Chris wat nader aan haar lê as Yuri. Sy kan sien die arme kind het baie seer gekry. Sy mond is vol bloed en sy knie is nerf af. Die vingers op sy linkerhand het omgebuig toe hy daarop geland het. Dit lyk darm nie of dit gebreek is nie, maar dit moes baie seer gewees het. Yuri lyk nie so erg nie. Hy het op die struike geval, so sy klere is geskeur en hy het oral klein snyplekkies. Een van die takke het hom op die mond getref en sy lip bloei rooi. Dit lyk tog nie of hy so seer gekry het soos Chris nie. Kom julle, ons moet julle gaan skoonmaak. So kan ons nie sien hoe erg julle beseer is nie. Dis dan net bloed. In die kombuis gee ouma vir hulle water om hulle monde uit te spoel. Yuri se lip is klaar geswel. 'N Bietjie panado sal hom gou beter laat voel. Hy gaan môre 'n paar blou kolle hê en klein snytjies wat roofies gaan vorm. Chris is nie so gelukkig nie. Sy knie het met sy mond kennis gemaak. Die knie het 'n sny in en sy tand het amper deur die lip gesteek. Sy lip is stikkend en staan net so lekker opgeswel. Wat sal jou knie moet ontsmet, Chris? As daar grond of iets in die wond bly, gaan dit sweer. Oppas net, dit gaan brand, hoor. Yuri is baie bly, dis nie hy nie. Hy weet dat as hy nie misgetrap het nie, dan sou nie een van hulle nou pynig gehad het nie. Chris is baie braaf te ouma sy been skoon maak. Yuri trek vir hom gesigte, sodat hy nie die brand moet voel nie. Party van die gesigte is baie snaaks, en sommer gou is ouma klaar. Julle moet liever wag tot jou pa by die huis is, Yuri. Hy sal julle gou help om die boomhuis te bou. Die seuns kan nie wag dat pappa by die huis kom nie. Hierdie boomhuis gaan baie spesiaal wees, want hulle het dit begin. Hulle sal altyd onthou hoe hulle die regte plek gesoek het vir die boomhuis. Natuurlik gaan niemand ooit weer iets sê oor die val nie. Daar sê julle, trek die bakgatknoppie as julle nog stories wil hoor. Baie dankie.